Dankie, Here Jesus. Dankie vir die teenwoordigheid van God, Here. Dankie, Vader, dat net so die salwe van God kan ervaar, Here. Vir ons gaan vergader om die woord, wil ek bid, Here, dat U ons hart ontvanklik sal maak, Here. Ons ore sal oopmaak, ons geestelike ore sal oopmaak, Here, dat dit wat ons hoor volgend, Here, dat ons lewens sal verander, Here, sodat U verheerlik kan word daardeur. Ons bid dit in die naam van Jesus, Here. Amen. Asai. Het is vererg lekker om weer terug te wees na 3 weke. Ek wil eers net begin vir elkeen dankie te sê wat my geluk gewees met my verjaarsdag. Ek wil tog sê vir julle wat nie opgedaag vir die skaapbraai nie. Ons het skaap geëet tot en met gisteraan toe. So ek is nou oor skaap. So, maar baie dankie. Dit was baie lekker gewees, lekker verjaar en ons sien uit vir die jaar wat voorlê. So volgende wil ek 'n bietjie 'n woord met julle deel, 'n bekende gedeelte wat ek seker is almal het al ergens gehoor. Toe ek vir Jakob vanoggend sê waar praat jy sê maar Jackie het al oor gepraat, ek dink 2 of 3 jaar terug gaan wees. Ek dink ek het, toe dit nou noem, toe kom die lig op en ek onthou dit, maar dit is so 'n kosbare gedeelte, so 'n alledaagse storie, iets wat Jesus self sê, en ek is seker as 'n mens dit hoor, dan kan dit klink so 'n mooi storie, dalk iets met 'n mooi metafoor, en dit is presies so, maar moenie 'n fout maak nie, dit is 'n gedeelte in die Bybel wat baie diep betekenis het vir elke volgeling van Jesus. As jy volgende is Jesus kind van die Here, is hierdie vir jou volgend. Dis woorde wat Jesus self spreek, en dit is 'n gedeelte wat Jesus spreek tydens die bergprediking. Ons lees dit in Matteus 5. Een van die eerste opdragte wat Jesus regtig vir sy volgelinge gee, vir sy disippels gee, en so mense deel, en dit gaan oor die koninkryk van God. Het gaan oor die koninkryk waarvan ons almal deel is, en in hierdie koninkryk waarop ons gesê wat daar van ons vereis word, wat ons moet doen. En dit is my wonderlik om te sien dat Jesus begin hierdie bergprediking met Matteus 5, en begin hy hy begin hierso nie dadelik met hierdie opdrag nie. Hy begin kan ek daai woord nie onthou nie, ekskuus, ek vra om verskoning. Hy begin met die geluksaankondiging, ekskuus. In Engels praat van die beatitudes. Ek vra om verskoning, ek kon nie Afrikaans skryf vir dit nie. Hy begin met dit. En ek wil jy moet verstaan dat Jesus toe op aarde was hy vir 'n spesifieke doel gekom. Hy het gekom nie sommer net nie, daar was 'n doel voor hy gewees. So daarom kan mense met veiligheid sê, en ek het al van die kans al wil sê dat alles wat Jesus gedoen het, het hy vir 'n doel gedoen. Elke genesing, elke wonderwerk wat hy gedoen het, elke keer wat hy 'n duiwel uitgedryf het, dit was nie sommer net per toeval nie. Dit was nie net in die hitte van die oomblik gewees nie. Jesus het dit gedoen met 'n spesifieke doel. En net so sy woorde ook. As Jesus iets gesê het, as hy iemand gestraf het, as hy die Fariseërs aangevat het, was dit vir 'n spesifieke doel gewees. Jesus het net gepraat om die dag verby te kry nie. Hy was altyd goeie lering gewees. En ek hou van Lukas 4 vers 22 waar sommer vroeg sê dat mense was verbaas gewees. Kyk wat sê die skrif. Hy sê almal wat daar was, toe Jesus met hulle gepraat in die sinagoge, sê het goed van hom gepraat en was verwonderd oor die aangename woorde uit sy mond. Hoe is dit moontlik, het hulle gevra? Is hy nou nie Josef se seun nie? Hulle was dadelik verbaas gewees. Verder in vers 32 sê hulle almal was verstom oor wat hy gesê het. Daar was soveel gesag in sy woorde, en daarom kan ons selfs in hierdie eenvoudige storieetjie wat ek nou gaan vertel, of hierdie 3 versies in Matteus 5 wat ek nou gaan lees, gaan jy sien, daar is soveel rykdom hierin, omdat Jesus daaroor praat, en hy gee vir ons hierdie opdrag. Ek sê weer, dit is Jesus se bergprediking. Hy begin met hierdie geluksaankondigings eerste, en dit is my mooi dat hy eers met dit begin. Hoekom? Want Jesus, voor hy vir ons enige eise verstel, voor hy vir ons enige opdragte gee, verkondig hy eers die genade van God aan die mense. Hy vertel vir hulle dat Jesus hulle aanvaar wat hulle is, dat hulle, voor hy enigiets vir hulle gee, voor hy eise stel, vertel hy vir hulle, maar God is lief vir hulle, dat God daar is vir hulle, en dat hulle deel is van sy koninkryk, en daarom moet hulle lewe soos burgers van God se koninkryk. Eers gee hy die genade, eers gee hy die evangelie, en dan die wet. Dan sê hy vir hulle, as burgers moet julle dan so leef, om deel van God se koninkryk te wees. Nou dat julle die genade van God verstaan, dat julle deel is van God se koninkryk, kan julle dan hierdie opkry, dan hierdie opdrag van Jesus, wat hy vir hulle sê in Matteus 5 vers 13 en 16. Kom ons lees dit saam, as jy die Bybel by jou het, kan jy hem oopmaak by Matteus 5, dan gaan ons vanaf vers 13 en 16 lees, en dit is 'n baie bekende gedeelte, Sondagskool hanteer baie keer, en dit lees soos volg. Jy al kry, hy sê, julle is die sout van die aarde, wat die aarde 'n beter plek moet maak.
Maar as die sout verslaan het, kry jy dit op geen manier weer sout nie. Dit is totaal onbruikbaar. Al waarvoor dit goed is om buite op die straat uitgegooi en deur die mense platgetrap te word. Julle is die lig wat die wêreld moet verlig. 'n Stad bo op 'n berg wat bo op 'n berg lê, kan mos nie weggesteek word nie. 'n Mens steek ook nie 'n lamp op en maak onder 'n emmer toe nie. Inteendeel, jy sit dit bo op 'n lampstander, dan maak dit lig vir almal in die huis. Julle moet so voorbeeldig lewe dat julle 'n helder lig sal dit uitstraal. Dan sal die mense dit sien en julle hemelse Vader prys. Dit is my mooi stuk, is my interessant dat Jesus sê, hy sê nie wat ons soos lig moet word, of wat ons soos sout moet word nie. Hy sê, julle is die lig. Julle is die sout van die aarde. Julle is, met ander woorde, dit beteken, dit is nie iets waarna ons moet streef nie. Dit is iets wat ons al klaar is. As kinders van God is ons klaar die sout van die aarde, en ons klaar die lig vir die wêreld. Dit is iets wat ons deel is, wat ons identiteit is, wat in ons binneste is, en dat ek en u so moet lewe as burgers van die koninkryk van God. So kom ons begin bietjie. Twee eenvoudige illustrasies of metafore wat Jesus gebruik. Hy praat van sout, en hy gebruik reeds die metafoor sout, omdat in daai tyd was sout baie bekend gewees. Dit was nie, dit is vandag nie iets onbekend gewees nie. Die enigste verskil tussen daai tyd en vandag is dat die waarde van sout was baie meer daai tyd gewees as in hierdie tyd gewees. Dit was noodsaaklik gewees vir alledaagse lewe, is meer gewees as net 'n spesery wat ons in kos gooi, soos ons vandag doen. Dit was bietjie meer gewees. Dink vir 'n oomblik daaraan, om aan die yskas te was, was sout noodsaaklik gewees om kos te beskerm, dat dit nie sal vrot word nie, sodat dit kos bewaar, vis en ander kosse bewaar, sodat dit nie so sleg word nie. Dit is nie al nie, dit was ook gebruik soos in vandag se tyd vir medisy gewees. Ons weet dat as jy sout bietjie in water gooi, as jy geval het en jy het nie detol nie, dan vat jy sout, jy gooi bietjie water, sit op die wond en dit behoort die wond te ontsmet en so die liggaam te genees. En dit is presies wat hulle daai tyd gedoen het, so dit sout gebruik as 'n genesingsmiddel. Ons sien ook dat sout in daai tyd was 'n waardevolle handelsmerk. 'n handelsartikel, skus, 'n waardevolle ding gewees. Hoekom? Omdat dit so kosbaar was. Hulle sê dat, ek lees dat hulle sê, sommige regerings so ver gegaan is om belasting te hef op sout. Sekere regerings het tot belasting gehef het op sout, omdat dit waardevol was. En hier is 'n interessante feit, dat in sommige kulture, dat werkers en selfs huursoldate soms betaal was in sout. Hulle sou 'n gedeelte van hulle betaling sou ontvang het in sout. En dis dan ook waar die naam salary vandaan kom, glo dit of nie, wat afgelei word van die Latynse woord salarium, en die woord salarium het dan hou in verband dan met sout. So dis waar salary vandaan kom. Ek het dit nooit geweet, so ek hier gelees het nie. So dis wonderlik. So ons sien dan dat daar waarde was in sout. So wanneer Jesus dan hierdie mense sê, julle is die sout van die aarde, sou hulle nie eers gedink het as hulle dink aan sout, sou hulle nie gedink het as iets wat waardeloos is of wat geen invloed kan hê nie. Inteendeel, hulle sou hulle self dan sien as iets kosbaar in God se oë. Hulle sou sien as iets wat onmisbaar is, wat baie waardevol is. Hulle sou sien dat hulle 'n noodsaaklike rol sou speel, vir sout in hulle alledaagse lewe speel, dat hulle 'n noodsaaklike rol moet speel en 'n positiewe invloed sou hê in hulle lewens, in die wêreld, dat hulle impak sou gemaak het. So, kom ons kyk, wat doen sout? Ons weet sout bewaar, soos ek net gesê het, nee? As jy sout op biltong gooi, dan bly daai vleis vir lekker lank, kan die mense dit berre en die mense kan dit eet. So sout bewaar, so dis een van die funksies van sout, is dat dit keer dat iets sleg moet word, dat iets verrotting kry. Daarom, as sout van die aarde, is dit my en die verantwoordelike dan ook, om te veg teen verrotting, en teen dit wat bederf. As ek praat van dit, weet ons, verwys spesifiek na sonde en verkeerde dinge van die wêreld. Ons weet daar's 'n vyand wat daar buite heers, en hy's net daar uit om verwoesting te saai, en as kinders van die Here, is dit my en jou 'n verantwoordelikheid as sout van die aarde om hierdie goed te bestry, om daar teen te staan. Ons moet 'n invloed hê in hierdie wêreld wat teen sonde en morele verval staan. Ons moet nie hierdie slegte dinge net verbykyk en maak dit niks is. Ons moet nie deel hê van dit nie. Inteendeel, ons moet dit probeer beveg teen almal onder leiding van die Heilige Gees. Probeer beveg om dit beter te maak. Ons omgewing, daar waar ons beweeg, moet ons probeer beter maak. Ons lewe vandag in 'n wêreld waar reg en verkeerd nie meer so duidelik is nie.
Dis nie so dat 'n paar jaar terug vas nie, dit wat reg is verkeerd en dit wat verkeerd is reg. Daar's soveel grys areas. Mens weet nie meer nie. Die morele standaarde het so verlaag dat daar net geen meer accountability is nie. Almal maak net wat hulle wil. Ek het laas gesê dat jy oor 'n rooi loop voor ry nou maar oor. Jy hoop maar net dat 'n spiek op jou nie sien nie. Jy doen net wat jy wil. Dis die tyd en waar ons vandag lewe. En dit is presies soos Paulus skryf in 2 Timoteus 3 vers 1-5 en sê hy, jy moet dit ook weet Timoteus, dat gedurende die laaste dae moeilike tye sal kom. Hy sê, want mense sal net vir hulle self en hulle geld lief hê. Hulle sal goedpraterig en arrogant wees, met God spot, ongehoorsaam aan hulle ouers en ondankbaar wees. Hulle sal niks as heilig beskou nie. Hulle sal liefdeloos en onvergewensgesind wees. Hulle sal ander mense belaster en geen selfbeheersing nie. Hulle sal wreed wees en geen belangstelling hê in wat goed is nie. Hulle sal vir hulle vriende verraai, roekeloos wees, hooghartig en hulle sal plesier liewer hê as vir God. Hulle sal optree asof hulle godsdienstig is, maar dit ontken wat aan die Christelike godsdienst sy krag gee. Jy moet wegbly van sulke mense af. Klink dit soos iets wat bekend is vandag? Klink dit is die wêreld waarin ons lewe vandag? Is dit die mense wat in die samelewing met wie ons te doen het? Absoluut. Daarom, daar waar jy ook al is dit jou verantwoordelikheid as sout van die aarde om teen hierdie dinge te veg. Om die manier hoe ons leef, daar waar ons leef, sodat wees by die skool of by 'n werksplek, in 'n winkelsentrum, tussen jou familie, jou vriende, jou gesin, is dit vir ons belangrik om so te leef, dat ons 'n verskil maak, dat ons 'n positiewe verskil maak, dat ons nie saam met hierdie goed gaan nie, maar dat ons dit sal teenstaan, en op hierdie manier die wêreld 'n beter plek sal maak. Paulus skryf in Romeine 12, en sê, ons moet nie gelykvormig wees in die wêreld nie. Beteken, ons moet nie die wêreld lyk nie. Ek sê, wat vir die jong mense, ek sê, die wêreld lyk, en jy praat die wêreld nie, doen wat die wêreld doen, jy hang uit, by die plekke waar die wêreld uitkom op 'n Saterdag of op 'n naweek, dan kan jy nie 'n positiewe invloed hê nie, want dan lyk jy die wêreld. Hoe gaan jy nou impak kan maak as jy die wêreld lyk? As ons mekaar beskinder en besteel en indoen, en weier mekaar te vergewe, wat se invloed het ek jy dan tog, as die sout van die aarde? Ons sal geen invloed hê nie. Dan sien ons ook sout gee smaak, né? Julle sal my saamstem dat kos wat nie sout het, wie eet kos wat nie sout het? Ek dink jy was iemand wat dit doen nie. Ek dink as kos nie sout het, dan proot sommer nie lekker nie. Ek moet eerlik sê dat selfs kos wat die sout nie ryk nie, is vir my baie lekker nie. So oomblik as al bietjie speserye in is en sout in is, dan begin daar geur wees. En daarom is dit belangrik dat ek en jy ook 'n geur sal afgee of 'n verskil sal maak in hierdie wêreld. As sout van die aarde moet ons 'n aangename smaak gee. Ons moet 'n aangename geur bring aan hierdie wêreld. Hierdie manier wat ons leef, hoe ons onsself gedra tussen mense, moet daar aangenaam wees. Hoe sal ons dit regkry? Dit is hoe ons mense hanteer. Ek sê, Jesus skryf in Johannes 13 of 14 skryf en sê hy, dat hy gee vir ons 'n nuwe verbod, dat ons mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, hy sê, ek dink volkome lief hê. Dis net deur die liefde, ek het al hiervan gesê, dis net deur die liefde, wat mense sal sien, dat daar iets anders in ons is. Dis ook deel van ons identiteit. Dis hoe ons hierdie wêreld 'n ander smaak sal gee, 'n ander geur sal gee. Net so sout kos 'n smaak gee. Soos ons 'n aangename smaak gee, as ons mense lief het, as ons vriendelik is. Dis die manier hoe ons mense hanteer. Ja, ons sit ook met ons eie probleme, en ons sit ook met ons eie verdrukking en ons eie bekommernisse. Maar jy sien, dit is die manier hoe ons mense hanteer, wat die deurslaggewende faktor sal wees. En ek dink hierso is my belangrik, is die vrugte van die Gees, wat Galasiërs 5:22 van praat. Hy sê, maar die vrug van die Gees wat voorbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid en getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. So daar waar jy beweeg, maak nie saak hoe klein jou vriendekring is of jou environment is nie, het miskien nie 'n hoë posisie by werk nie, maar dit beteken nie dat daar waar jy beweeg, jy nie 'n aangename reuk kan afgee, as ek dit so kan sê, dat jy nie die wêreld om jou 'n aangename smaak kan gee nie. Deur nie kwaad te word nie, deur jou tong te beheer, deur nie woorde te sê wat afbreekend is nie, deur nie mense te beledig en sleg te sê nie, nie deel te wees van die kinderpraatjies nie, om mense te bemoedig wat deur 'n moeilike tyd gaan. Op daai manier sal ons dan hierdie wêreld 'n beter smaak gee. Ons kan nie soos die wêreld wees nie. Ons kan nie betrokke raak by die negatiewe praatjies van die wêreld nie. Ons moet anders wees, sê Paulus. Dan sê hy, dan weet ons ook, sout maak 'n mens dors, nie waar nie, né? Ek weet nie vir julle nie, maar ek is nogal lief vir Simba se sout en asyn chips.
Ek kan nogal so 'n pak opeet, so as ek so 'n pak koop, weet my vrou ook, dat ja, hands off, dit behoort aan my, maar ek moet eerlik vir julle sê, dat as ek daai pak klaar geëet het, behalwe my tong wat soos 'n rasper voel, moet ek sê, die mond is nogal droog, nee? Jy moet net ietsie drink, want dis wat sout in 'n mens se mond doen, as jy klaar geëet het, dan wil jy, as jy dors, jy moet iets drink, en net so, as sout van die aarde, moet ek en jy 'n dors skep, en ander mense, hoe kry ons dit regkry? Hoe gaan ek dit regkry met dors? Wat se dors wys ek nou? Nie water natuurlik nie. Ons praat van die lewende water. Ons moet die mense 'n dors gee na God en sy koninkryk. Weereens, dit gaan wees maniere hoe ons leef. Hoekom? Want as jy in dieselfde situasie as in die wêreld en jou optrede is anders, dan word nie kwaad nie, jy staan nie die deur nie, jy skop nie die hond as jy onderdruk is nie, jy spin nie weg as jy kwaad is nie, en jy leef bietjie anders, en selfs in moeilike tye, as jy vol hoop kan wees, en kan weet die Here is met jou, en jy kan bemoedigend wees, sonder om afkrakend te wees, en jy kan selfs in omstandighede wat vir die wêreld moeilik is, en jy is in dieselfde omstandighede, en jy kan anders optree, dan sal dit iets in mense wakker maak. Hulle sal ons kan sê, maar Jesus, hy leef anders. Hoekom het jy nie so kwaad geword nie? Hulle het jou ingedoen. Hoekom het jy nie jou toys in die kot gegooi nie? Hoekom het jy nie gereageer nie? Hoekom het jy nie kwaad geword nie? En dan sal mense kan sien, maar is iets anders in jou, en dan dit gaan jou die geleentheid gee om te praat oor Jesus. Jy sien, as die dors daar is, dan sal hulle wonder, wat gaan jy gaan hulle skieurig maak? Hulle gaan wonder, maar wat van jou is anders? Hoekom is jy nie soos die wêreld nie? Hoekom tree jy nie so op nie? En as hulle die nuuskierigheid, dan kan ons vir Jesus gee. 1 Petrus 2 vers 12, duidelik het mooi, hy sê, handhaaf 'n voorbeeldige leefstyl onder die nie-Christene. Selfs al kla hulle aan van wangedrag, hulle sal dan julle goeie gedrag sien en God eer daarvoor wanneer hy kom rekenskap gee. Jy sê, wanneer jy 'n voorbeeldige leefstyl leef, sal mense nuuskierig wees. Maar hoekom is jy nie so nie? Hoekom stop jy by die roebord? Jy het nie nodig om maar te stop nie. Hoekom is jy so liefdevol met jou vyande? Hoekom is jy nie kwaad en afgunstig nie? Hoekom jaag jy nie geld, soos die res van die wêreld nie? Jy sien, as mense nuuskierig raak, dan kan ons hulle vertel van Jesus. En dan weet ons dat die woord van God sê dat is net Jesus wat hy dors kan verles, né? Dis net Jesus as hy dors het, sal kan vervul. Johannes 4 vers 14 sê, wie egter van die water drink wat ek hom gee, is Jesus wat dit praat. Hy sê hy sal nimmer as te nooit weer dors word nie. Die water wat ek vir hom sal gee, sal so 'n fontein in hom word, waarin die water vir altyd sal bly opborrel. Jy moet verstaan dat die wêreld is ook soekend na God. Jy moet verstaan dat toe die Here ons gemaak het in sy beeld en sy gelykenis en sy perfekte beeld, moet jy weet dat God tog iets in ons binneste geplaas, en ek glo in my hele hart dat ons altyd sal linker na 'n Skepper, na 'n hoër identiteit, en daarom sal mense dalk miskien soek in hulle self of in hulle karier of in 'n substance soos alkohol of dwelms of so, sal hulle iets soek, want ons is almal soekend. Maar is net van ons by Jesus uitkom, en ons daai dorsvol kan wees. En al hoe ons hierdie mense kan wys, is nie deur vir hulle te preek nie deur hulle foute uit te wys nie, dis deur 'n voorbeeldige lewe te leef, liefdevol teenoor hulle op te tree, dat ons 'n dors in hulle wakker kan maak, dat hulle kan sê, maar wat is dit wat anders is? En as ons dan die geleentheid kry onder leiding van die Heilige Gees, dan sal hierdie mense Jesus kan verduidelik. Daar's 'n belangrike waarskuwing wat Jesus dan skryf in hierdie gedeelte. Dan sê hy, praat hy van sout wat verslaan. Dan sê hy sê in hierdie gedeelte, hy sê, maar as sout verslaan het, kry dit op geen manier weer sout nie. Dit is net goed om buite op straat gegooi word en deur mense platgetrap te word. So dit beteken dat sout kan verslaan. Sout kan sy waarde, sy krag, wil ek amper sê, verloor. En vir my en u vandag, as kinders van die Here, al ons die krag van die sout kan verloor, is wanneer ons sonde in ons lewens toelaat. Dit is wanneer ons onbeleide sonde in ons lewe toelaat. Ek dink onvergewensgesindheid kan ook 'n rede wees dat ons dalk nie meer 'n stuk hard invloed in die wêreld kan hê nie. Jy moet weet dat toe die sondeval gebeur in Genesis 3, toe Adam en Eva vir sonde gepleeg het, en van die verkeerde vrug geëet wat hulle nie mag eet, die verbode vrug geëet het, wat hulle nie mag nie, dis toe sonde in die wêreld ingekom het, en van daai oomblik af, was dit sonde se skuld gewees, dat die verhouding tussen ons en God
verbreek is, dat daai verhouding geskend is. En daarom was dit nodig geweest vir ons Here Jesus Christus om te kom sterf van 'n kruis, sodat hy die sonde van die wêreld op homself kon neem, sodat die verhouding tussen ons en God weer herstel kon wees. Dis waarom die voorhang so geskeer het, dat bevestig dan dat die prys wat Jesus betaal het voldoende is, sodat die verhouding herstel is. Maar jy moet verstaan dat God is 'n heilige God, en omdat hy heilig is, kan hy nie sonde verdra nie, hy kan nie die teenwoordigheid van sonde wees nie. So daarom as ons onbeleide sonde in ons lewens het, kan ons nie die impak maak in 'n stuk in 'n wêreld so wat ons moet nie. Ons sout verloor so 'n bietjie sy waarde, omdat ons toelaat om deur gewoonte sondes of sonde wat weier om te bely, kan dit veroorsaak dat ons dan daai krag verloor. En al ons dit gaan terugkry om weer effektief te wees deur sonde te bely. Ons weet dat ons nie perfek is nie, maar jy moet verstaan dat ons kan nie sonde ligtelik opneem nie. Onder geen omstandighede kan ons dit ligtelik opneem nie. Ek sê altyd, ook vir die jong mense, ek sê dat as God sonde kon wegkyk en daarna kyk nie, dan was dit nie nodig gewees om sy seun te laat sterf aan 'n kruis nie. Nee, dit was nie nodig vir Jesus Christus om te sterf nie. As God sonde onder die mat kon invee en maak as dit nie daar is nie, sou dit nie nodig gewees het vir Jesus om te kom sterf nie. Dan gebruik hy die toorvoorbeeld en sê julle is die lig vir die wêreld. Ek hou van hierdie. Jesus gebruik lig as metafoor juis omdat lig so 'n prominente rol speel, veral in die Joodse tradisie. Jy moet verstaan, die Bybel was lig altyd gekenmerk as God gewees. Ons weet tydens die Hittefees, wat hulle ook gevier het in Jerusalem, was lig 'n simbool gewees van God se leiding tydens toe die Israeliete in die woestyn was. So hulle het geweet dat as dit gaan oor lig, dat Jesus direk praat van God. En nou sê Jesus dat julle die lig van die wêreld wees. Lig wat altyd God se waarheid en heiligheid verteenwoordig. God se leiding en lewe in ons lewens verteenwoordig. En nou sê God vir ons, of Jesus vir ons, dat ons nou die lig van die wêreld wees. Hoe sal ons dit ooit kon regkry? Ek weet nie of jy ooit gedink het, hoe sal ons dit regkry? Want lig verduif tot duisternis. Hoe kan ons die lig wees? Nou, daar's 'n goeie illustrasie wat ek graag met julle wil deel. Ek weet nie, as dit donker is en ons nie wolke in die lig nie, dan kan ons almal mos die maan sien, hè? Het jy geweet dat die maan het nie 'n bron vir lig in homself nie, dat dit 'n refleksie is van die son, en dit is op presies daai manier wat ek die lig vir die wêreld kan wees. Nie uit onsself uit nie, maar wanneer Jesus vir die lig van die wêreld is, volgens Johannes 8 vers 12, dan as ons daai lig kan reflekteer in ons lewens, dan kan ons die lig van Jesus Christus in ons lewens wys. Lig sal altyd duisternis verdryf. Altyd as jy in 'n donker vertrek inbeweeg, jy sit 'n lig aan, dan is dit onmiddellik, dan is daar nie meer duisternis nie. En dis die werk van die lig van ons wêreld, dat ons duisternis moet verdryf. Ons moet alle duisternis waar ons beweeg, moet ons probeer verdryf deur hoe ons leef, hoe ons optree, en ons moet hierdie lig van Jesus Christus weerkaats. Dis die volgende van Jesus Christus, sy lig sal weerkaats, deur hoe ons leef, deur hoe ons optree, en interessant dat as ons nader na God beweeg, as ons nader na Jesus beweeg, dan sal ons lig helder skyn. As ons ver van Jesus beweeg, mag ons lig daar 'n bietjie dowwer wees, maar as ons naby Jesus beweeg, dan kan die lig helder skyn. Die wêreld het nie meer Christene nodig, wat net oor Jesus praat nie. Ek dink die wêreld het Christene nodig, wat regtig leef, soos Jesus Christus, sodat hulle Jesus in ons kan sien. Dis vir die wêreld nodig het. Nie mense wat net mooi praatjies praat en wat net Bible punching doen en hierdie goeders doen. Ek dink is tyd dat Christene wees sal op die regmatige teks opneem en die verantwoordelikheid neem om te lewe sodat mense Jesus Christus in ons in ons lewens kan sien. Die wêreld het Jesus Christus nodig. Amen. Ek dink die wêreld is honger en dors vir Jesus Christus. En dit is my so mooi om te sien dat dit begin al hoe meer en meer wat mense, veral bekende sportsterre, Jesus Christus begin herken. Ek het vanoggend gesien, Driekus Du Plessis toe hy die fight gewen het hy Jesus eer gegee. Ek het nou die dag gesien, wat vir my so mooi gewees, dat selfs in Indië, wat 'n moslim gesentreerde godsdienst het, dat selfs daar was 'n dame gewees in die Indiese cricketspan. So sê die vrou van die wedstryd, die man van die wedstryd, sê maar vrou van die wedstryd, toekenning kry dat sy die erkenning gegee het, en sy noem Jesus Christus by die naam, Jesus Christ. En dit was my so mooi gewees, en dit wil vir my lyk asof die wêreld tot die besef kom,
dat Jesus Christus, daar is net een koning, en sy naam is Jesus Christus. En dit maak my hart so bly, as ek hierdie goed sien, dat oral waar ons kom, as ons mense begin al hoe meer en meer Jesus by die naam noem. Dit is nie meer skaam nie, en dat hulle dit so doen. Lig wys die pad. Ons weet dat as dit donker is dit moeilik om te sien waar om te beweeg. Jy weet nie of het, waar jy moet trap en waar nie, en jou lewe is in gevaar, en dis hoe mense leef in die wêreld daar buite, wat Jesus nie ken. Hulle stap, hulle vat blindelings, hulle is onseker, hulle weet nie waar hulle gaan uitkom nie, maar as jy die lig van die wêreld in jou het, as jy lig van die wêreld is, dan kan jy duidelike lig gee wat die pad sal verder. Skielik is die mense dan nie meer onseker waar om te beweeg. Hoekom? Want Jesus lei vir ons. Hy sal vir ons wys waar om te beweeg, en hy sal ons voetspore rig. Psalm 119 sê dit so mooi. Hy sê, u woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig op my pad. So daarom as ons elke dag die woord van God lees, dan sal ons baie duideliker verstaan wat God se doel en sy plan vir ons lewens is. Dit sal ons rigting bepaal. Ons sal nie meer onseker wees, ons sal nie meer bang wees nie. Selfs soos Psalm 23 sal gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, sal ek nie bang wees nie. Hoekom? Van die ewige lig. God se lig is by my. God is met my, en ons weet hy sal ons nie verlaat nie. Daarom moet ons lig helder skyn. Hoekom? Sodat ander ook die waarheid kan sien. Hulle ook kan sien dat ons in die waarheid leef, en die waarheid is Jesus Christus. So ek sê, Johannes 8:12, maak Jesus die stelling, hy sê, ek is die lig van die wêreld. Kom ek lees hy skrifgedeelte, ek het hom hier ergens. Dan sê hy, Jesus sê vir die mense gesê, ek is die lig van die mensdom, wie my aanhou volg, sal nooit in die duisternis leef nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Dit is nie wonderlik nie, dat ons nie nodig het om die duisternis rond te beweeg nie. Dan nog 'n eienskap wat Jesus sê, hy sê dat ons 'n lig moet duidelik sigbaar wees. Jesus beskryf dit so mooi, dan sê hy, wat help het 'n lig onder 'n emmer? Jy sit ons nie 'n lig onder 'n emmer nie. En ek dink vir Christene vandag is hierdie so 'n belangrike stelling om te weet dat ons kan nie ons het die lig hier binne ons, en wat help dit? Ons is onder 'n emmer. Daai lig beteken absoluut niks nie. Dis waar ek 'n probleem het met Christene wat geheime Christene is. Want die lig van Christus skyn nie deur, die lig is daar, maar dit skyn nie, want dit is onder 'n emmer. Daarom sê Paulus in Filippense 2:4 sê hy doen alles sonder kla of teepraat. Dan sal julle as onberispelike van God bo verdenking staan. Julle sal 'n skoon lewe in 'n wêreld vol oneerlike en perverse mense skyn in hierdie donker wêreld soos helder sterre. Deur noukeurig te leef volgens die boodskap wat oor die lewe lei. Dan wanneer Christus terugkom, sal ek tevrede wees dat ek nie verniet, gejaag en gesoek het nie. Ons moet 'n lewe leef dat mense die lig kan sien. Ons het die goeie nuus hier binne ons. Jy sien, Jesus Christus het vir die hele wêreld gesterf, en ons moet gaan getuig wat Jesus vir ons gedoen het. Ons het die goeie nuus. Daarom is dit verkeerd om as geheime Christene te leef, want hulle hou hulle geloof vir hulle self. Hulle hou dit vir hulle self, en hulle deel dit nie met ander mense nie. Ek dink aan die ek weet nie of julle weet nie, maar die sitplekgordel, soos ons vandag gaan ons karre, die 3-punt sitplekgordel, was ontwerp gewees deur 'n ingenieur wat daai tyd vir Volvo gewerk het in 1960. So daar was ander sitplekgordels, maar die 3.1 soos ons sien wat hier oorkom en hier vasmaak, ek moet so maar hier vasmaak, was deur daai ingenieur geontwerp. En interessant is dat daar was patentreg gewees, so dit was sy ontwerp gewees, so hy kon miljoene rande gemaak het met hierdie sitplekgordel, maar hy en Volvo het saam besluit en het gesê, hulle stel die patent oop, sodat alle karvervaardigers hierdie sitplekgordel in 'n karre kan installeer. Hulle sal geen geld uitmaak nie. En toe hulle hom vra, maar hoekom het jy dit gedoen? Hoekom het jy dit vrygestel vir almal? Was sy woorde gewees, dis wat ek gehoor het, hulle sê sy woorde was gewees, dit is net 'n te goeie ontwerp om dit net vir onsself te hou. Dit gaan baie miljoene mense se lewens red. En dit is presies dieselfde met die lig wat in my is. Dit is net te goed om dit net vir myself te hou. Die evangelie van Jesus Christus, dat ek kom sterf het aan 'n kruis vir my en jou sonde, is net te goed om net vir myself te hou. As ek dit kan deel met mense, sal miljoene mense gered word daardeur. Dis nie waar nie. As iemand jou nie vertel het van Jesus Christus nie, sê jy nooit by die gekom nie. Iemand moes jou vertel, iemand wat die saadjie geplant het, en die Heilige Gees ons nou oortuig het van sonde oor die geregtigheid. Dis presies dieselfde. Ons kan nie ons lig onder 'n emmer sit nie. Ons moet dit uitleef. Ons het vir mense vertel, daar waar jy beweeg, skole, werksplekke, waar ons geleentheid kry, dis die lig van Christus skyn. Van hierdie lig wat ons reflekteer, het nou gesê het. Die lig van Jesus Christus sal miljoene mense se lewens red, ewig red. Dan sê Jesus op die einde,
is amper klaar, dan sê hy, nadat hy verduidelik dat ons die lig vir die wêreld en die sout van die aarde is, dan skryf hy van en sê hy, julle moet so voorbeeldig lewe dat julle helderlik sal uitstraal en sê, dan sal die mense dit sien en julle hemelse Vader daarvoor prys. Jy sien, ons goeie werke wat ons doen hier op aarde is nie vir onsself te red nie. Dis ons weet goeie werke kan onsself nie red nie, is net deur Jesus Christus. Jesus sê ek is die weg, die waarheid, die lewe, niemand kom nie Vader toe behalwe deur my nie. Dit is die enigste vereiste. Geen goeie werke kan onsself kan maak dat ons onsself kan red nie. Maar omdat Jesus Christus vir ons gesterf het en ons kom red het, is die gevolg dan dat daar goeie werke is. En hierdie goeie werke sal God altyd verheerlik. Jy moet verstaan dat wanneer ons iets goeds doen vir iemand, doen ons nie vir onsself nie. Ons doen dit nie sodat ons die aansien kan kry. Dis my Bybel sê, die linkerhand moet nie weet wat die regterhand doen nie. Ons doen dit vir onsself nie. Ons doen dit om God te verheerlik. En wat 'n voorreg om te kan dink dat ek hierdie vermoë het onder leiding van die Heilige Gees om God op hierdie manier te verheerlik. Ek dink dit is ons primêre doel op aarde, is om God te verheerlik. Ek dink God het ons geskape om 'n verhouding met ons te hê, sodat ons hom kan verheerlik. En die enigste manier hoe ons God kan verheerlik, is deur goeie werke te doen, sodat hy die eer daarvoor kan kry. In Galasiërs 2 skryf Paulus, en dan vat Paulus vir Petrus aan so 'n bietjie, omdat Petrus hy bietjie skynheilig geword, hy wou nie meer saam met die nie-Jode gelowiges wil eet nie, en dan vat hy hom aan, en hy sê, my maak verkeerd, jy het gediskrimineer in hierdie mense, dan as Paulus verder praat, dan verduidelik hy vir hulle, dan sê hy, dis hoe hy leef, en sê hy in Galasiërs 2:20, en sê hy, ek leef nie meer nie, maar Christus lewe in my. Dit is die lewe wat ek nou op aarde leef ek deur geloof in die Seun van God, hy wat sy liefde vir my bewys het, deur in my plek te sterf. Wat 'n kragtige stelling om te sê, ek leef nie meer, dit beteken, my belang is tel nie meer nie. Dit wat ek in die lewe wil hê, tel nie meer nie. Nou leef ek vir Jesus Christus. En al hoe Paulus dit kon doen, is toe hy tot die besef gekom het, dat dit wat Jesus Christus vir hom kom doen het, dat hy in sy plek kom sterf. En as jy kan besef hoe verlore jy was, as jy kan besef dat dit nie vir Jesus Christus was wat kom sterf het nie, dat jy op pad hel toe was, dan kan 'n mens so leef. Dan wil 'n mens so leef tot eer van die Here en op hierdie manier goeie werke doen soos die Here daardeur die eer kan gee. Dit is hoe elke een van ons se denkwyse moet wees. Dat ons nie meer vir onsself leef nie. Dat dit nie meer oor my gaan nie, want dit het eintlik nog nooit oor jou gegaan nie. Vir ons lewe in 'n wêreld waar ons geleer word en hoe meer ek kan kry en dit gaan oor my en wat kry ek hierdie deal uit? Maar jy sien dat by Christendom kom en as jy penny drop en jy kan besef dat Jesus Christus dit vir jou gedoen het, dan kom jy gou agter, maar dit gaan nie oor my nie. Dit het nooit oor my gaan, dit gaan oor Jesus Christus en dit wat hy gedoen het. Daarom moet ons goeie dade, dit wat ons vir mense doen, moet mense na God toe lei. As mense jou eer gee, dan moet jy baie gou kan sê, maar dit was nie ek nie, die Heilige Gees het my gelei, die eer kom die Here toe. Alles wat ons doen, moet altyd die eer vir Here wees, het moet altyd gaan oor God, en nie oor onsself nie. So hoe kan ek sout wees? Hoe kan ek lig wees? Hoe kan ek iets doen wat vir die Here aanneemlik is? En ek dink, dit begin deur eerlik te wees. Integriteit is 'n woord wat ons nie meer ken nie, maar integriteit beteken jou ja is jou ja en jou nee is jou nee. Jy sal nie leuns vertel nie, is 'n wit leentjie nie. Dis integriteit. Dit wat jy voor mense doen jy ook nie geheim. Soos jy's net eerbaar vir mense, jy's nie geheim daar waar mense jou sien nie. Jy's ook eerbaar. Jy doen daar ook die regte ding as mense nie vir jou kyk nie. Jy praat die waarheid. Liefde is sigbaar vir mense. Nie net vir mense nie, maar liefde vir God is sigbaar. Daar waar jy beweeg, jy staan op vir die Here, nie omdat jy arrogant is nie omdat jy dink jy's beter as mense nie, net omdat jy nie sal toelaat mense met jou God sal spot in jou teenwoordigheid nie. Jy skaam jou nie vir die Here nie. Jy maak tyd vir jou gesin en familie. Jy maak tyd vir die Here. Jy kom gereeld kerk, jy bid vir jou kerk. Jy's betrokke by jou kerk. Hoekom? Sodat jy verskil kan maak in die liggaam van Christus. Op hierdie manier sal ons sout vir die wêreld, vir die aarde wees en lig vir die wêreld. Jy's elke dag 'n voorbeeld van Jesus Christus. 2 Korintiërs 5:20 is my so mooi skrifgedeelte. Dit skryf Paulus weer eens. Hy sê ek is Christus se ambassadeur hier op aarde. Met ander woorde, ek is sy verteenwoordiger. So as mense na my lewe kyk, dan sien hulle Christus. Want dit wat 'n ambassadeur doen. Ek verteenwoordig, so hy sê ek verteenwoordig hom op elke plek waar ek kom. God praat deur my met julle almal. Ek smeek in die naam van Jesus, laat toe dat God ek kan nie skryf dit afgebreek, maar hy sê dat ons die vyandskap van die wêreld sal dat ons vyande sal wees van die wêreld. Ons verteenwoordig God oral waar
waar ons beweeg. En dis hoe ons moet leef. Dan sal ons werklik sout en lig van die wêreld kan wees. As jy miskien vandag hier sit en jy voel jy's, ja, miskien het ek nie die impak wat ek moet hê nie, miskien pastoor, het ek so 'n bietjie die luisters laat val of die pap op die grond laat val, dan wil ek sê, tel net weer die luisters op. Tel maar weer op, kom ons begin weer van voor af. Kom ons gaan terug na die beginsels, die basics toe. En ons spandeer tyd saam met die Here. En op daai manier sal ons lig helder kan skyn en sal ons werklike impak kan maak in 'n stikkende wêreld, so wat sout in kos en ander areas doen. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie Here vir hierdie kosbare woord, Here. 'n Eenvoudige woord, Here, maar tog so diep, Here. Vader, soms vergeet ons die verantwoordelikheid wat ons het as Christene, Here, dat meer is as net om kerk toe te kom, dat dit meer is, Here, as net om 'n Bybel te lees, maar Here, dat ons werklike impak moet maak in 'n stikkende wêreld, Here. Vader, soms voel die taak so oorweldigend, dat soms voel my Here, ek is nie goed genoeg nie, daar is nog te veel dinge wat verkeerd is in my lewe, of dalk is my selfbeeld laag, Here. Maar wat ook al, Here, wil ek vir U sê dankie vandag, Here, dat U elkeen van ons liefhet, net wat ons is, Here. Dat dit nooit te laat is nie, Here, dat U ons aanvaar wat ons is. En Here, dat het, as ons U koning maak van ons lewens, Here, dat die Heilige Gees, Here, die leiding sal vat, as dit kom by, om U te verteenwoordig in 'n stikkende wêreld, Here. Vader, ek wil bid dat U die napreeking van die woord sal wees, dat Vader by ons huis toe gaan, dat ons bietjie sal dink, Here, wat se impak maak ek? Maak ek regtig 'n impak? Of leef ek net elke dag vir myself? Maak 'n impak, Here, tussen my familie, by die werk, winkelsentrum, by die skool. Is ek regtig 'n impak wat ek maak, Here, of gaan my lewe maar net verby, Here, elke dag en nag, Here, gaan verby sonder dat ek enige impak maak. En Here, dat is ons hartsbegeerte is om impak te maak, Here, dat U vir ons die geleentheid sal gee. Vir ons geleenthede sal wys in 'n dag, Here, vir ons iets kan doen vir U, Here. Hoekom? Nie vir onsself nie, Here, maar sodat U die eer kan kry tot in alle ewigheid. Here, dankie vir U goedheid en U guns. Ons bid dit in die naam van Jesus, Here. Amen.